Keurbooms. Keurbooms, kerels. Nou ja, julle kom speel mos met julle radio's baie keer hier, né? Ah, op Stanley Eiland. Ek klim hier op die kaai. Ek is besig om my handreëling so goed op te sit, dak op te sit vir 'n boot. Klim hier op. Wat jy aan die bootjie daar oor Stanley Eiland toe. Hy split maar baie aan die agtergrond. Nou hier is die Cape Nature Conservation kant. Die Keurbooms Ferry. Klompie huisbote wat rond lê. En nou af die ou vakansiehuise daar teen die kant. Nou ja, hierdie ding het taamlik skade gehad met die vorige vloed, né? En daar is die River Club. Die skiebootklub van hulle, kyk of ek daar kan zoom. Okay. Klompie huisbote wat hier afvaai. Daar's nog 'n kanaal wat daar aan daai kant afgaan. Maar die sandbank het baie uitgeskuif hier na vorentoe. Is baie vlak hier voor. Dis in die steektakkies uit daar, seker so kniediep. Net hier so tussen hierdie groot boot. En daai een is maar kniediep. Hier loop so 'n kanaaltjie hier om wat bietjie dieper is. So maar het maar baie gespoel. Sandbank, hierdie sandbank het geweldig uitgeskuif binnekant toe. En ek weet nie, ek dink Stanley Island het bietjie kleiner geraak. Het lyk of hy daar 'n sloep wou deurspoel. Maar dis Stanley Island.